Ah oh, julle Werner en Arthur hierso. Ons is opgewonde vandag om vir julle ons nuutste verwikkeling met ten opsigte van ons kanaal te gee. En ja, ons is baie opgewonde hieroor en ons wil graag julle deel maak van ons bediening. En ons bediening is om soveel as moontlik siele vir Jesus se koninkryk te wen terwyl ons nog tyd het. En om alkeen vir Arthur, goed om jy weer te sien. Ai, Werner, hallo julle. So ons goeie nuus is dat ons het nou ons eie gospel track. Arthur, jy het hom ontwerp. Ons is baie opgewonde hieroor. Ja, mens kan nou nie mooi sien nie, maar jy sal vir ons die PDF laai, dan kan die mense dit mooi lees sien Ja, wat daar ek gaan dit opsit. sien daar aangaan. Ja, okay, hierdie is ons gospel track. 'N lekker kaartjie, hy's omtrent twee keer die grootte van 'n gewone besigheidskaartjie, bietjie dikker materiaal, baie goeie gehalte. Is in glans geprint. En hierdie kaartjie in die voorkant sê ons Jesus is coming. En daai blou gedeeltetjie daarso, praat maar net 'n bietjie oor profeseë waarna jy kan gaan kyk en om te sien dat ons regtig in die laaste dae is. Hierso aan jou linkerkant is 'n klein blokkie recommended prophecy channels. Nou daar's 'n lysie daaronder van 'n paar channels wat ons sal voorstel vir julle en aanbeveel wat julle kan nog kyk om akkurate nuus te kry. Ja, en dit is die voorkant. Die agterkant is die ABCs of Salvation. Dit lyk soos 'n kaartjie, dit lyk soos 'n ticket wat jy gee iewerste om in te Dis 'n gaan. fliekkaartjie. 'n Fliekkaartjie, ja, soos 'n ou tyd se fliekkaartjie. Ja. Ja, dis die ABCs of Salvation, dit is hoe om tot bekering te kom. En nou ja, ons het hierdie kaartjies vir ons ministry ontwerp en ons het alreeds begin om hulle uit te deel. Ons het alreeds 'n paar wat op pad is Kalahari toe. Ek het al reeds 'n klomp hierso uitgedeel en ons plan is om nog baie van hierdie kaartjies te print. Ons wil hulle wyd en Ja. suid versprei. En hulle gaan nou in Kanada versprei word hier in Word in Vancouver. Kanada versprei en ons gaan hulle probeer reg oor die land Suid-Afrika waar ek is, versprei soveel as moontlik. En Ja. ja, en ons die rede hoekom ons dit vir julle wys is, ons wil graag 'n projek begin. Hierdie kaartjies hier by ons is nogal duur. Ek betaal R2 vir so 'n kaartjie. Maar dit is soos ek gesê baie goeie kwaliteit en is iets wat jy nie wil weggooi nie. Dit is so mooi en 'n goeie kwaliteit, jy wil hom nie sommer net weggooi nie. Jy gaan hom eerder iewers neersit en bære. En ja, ons wil hierdie kaartjies begin print, maar soos ek sê, dit kos 'n paar rand om dit te doen. En ons wil 'n projek begin, moet wel hoor of jy wil deel wees daarvan om dalk 'n sekere hoeveelheid kaartjies te sponsor en as jy dit self wil versprei, is jy baie welkom. As jy nie kan nie, jy wil net 'n deel wees daarvan, net om 'n paar kaartjies te sponsor, dan sal ons dit versprei. Mense wat dit Ja. versprei. So ja, ons wil graag alles by een plek laat print. Mense wat dit self wil versprei, ons kan dit hierso print en vir julle stuur. As jy dit self wil print, dit is ook goed, jy kan dit doen. Ons wil net graag hê alles moet uniformig lyk en alles moet basies dieselfde kwaliteit wees en so. Maar ja, ons wil graag hierdie kaartjies versprei en ons wil weet wie wil deel wees daarvan dat ons die evangelie verkondig. Jy het nie nodig om self 'n kaartjie vir iemand te gee nie. As jy net deel is daarvan, as jy al reeds deel van God se koninkryk en die evangelie wat verkondig. So jy is al reeds 'n deel daarvan. Ja, hierdie kaartjies werk lekker. Ek het al gesien, Alfer, jy gee dit vir 'n vriend of 'n familielid of as jy by restaurant is, gee dit saam met jou rekening in. Hierdie Ja. kaartjies, mense vat hierdie goed huis toe want dit is goeie kwaliteit, jy weet, en
mense vat om huis toe, hulle lees om, jesie, wat gaan hier aan? O, okay, ek moet gered word, want, jesie, ek het 'n savior nodig. Mense lees hierdie goed, en die Here gebruik hierdie goed, en as jy iets vir die koninkryk wil doen, hierdie is 'n perfekte geleentheid, mense, en ons maak nie winste uit hierdie goed uit nie. Ons wil net die kostes dek, as ons 1000 van hierdie print, en ons stuur dit na jou toe, basis wil ons net die kostes dek, ons wil hierdie goed versprei deur, Alfred, jy kan dit deur Postnet stuur, of wat ook al, maar ja, soos ek sê, hierdie is nie eens 'n geldmaak story vir ons, ja. Hierdie is vir ons, ons wil hierdie evangelie van Jesus Christus, wil ons by soveel as moontlik mense uitkry. Dis reg. Ja, en soos wat Werner ook nou sê, en ek ook gesê, dit is so maklik om deel te wees. As jy net kan help met enig iets in die kaartjies, ek sê nie eens hoef uit te deel, dan doen jy al klaar iets. Ja, Werner, dit is wat ek daaroor wil sê. Ja, ek moet sê, Arthur, ek het die laaste paar maande hele paar kaartjies uitgedeel en mense sal hom voor jou opskeer. Maar weet jy waar daar is daai een ou, dis daar is daai een siel wat hom gaan lees en wat gaan dink oor hierdie goed. So een siel uit 1000 kaartjies. Klaar die moeite werd. Ja. Een siel uit 1000 kaartjies. So mense as julle belangstel, los vir ons 'n comment in die comment section. Ons gaan hierdie video op Rumble sit, ook op ons Facebook page. Los vir ons 'n comment, ons sal vir jou kaartjie stuur, moenie worry daaroor nie. En weet julle wat, as jy regtig nie geld het nie, as jy regtig voel jy het nie geld nie, sal ons 'n plan maak. Ja. As jy voel jy wil die Here se werk doen, jy voel jy wil die Here se woord verkondig, maar jy het nie 100 of 200 rand wat rond lê nie, tye is moeilik, laat ons weet, ons sal vir jou plan maak, solank ons die evangelie van Jesus kan versprei. Ja, ek wil net iets bylaas. Ek ry met hierdie kaartjies in die kar om. En as ek by die volstasie stop, maak nie saak nie. Ek ry net en as ek iemand langs die pad sien wat lyk asof vir iets nodig het, ek gee 'n kaartjie. Ek deel hulle oral uit waar winkels enig. Ja. As 'n offer. As ek het sopas my 1000 gekry, so ek het 'n werk wat voorlê vir my. Ja, jy het baie. Jy het al baie kos betrek, so jy het baie werk. Ja, ek het 'n klomp ander ook. So, ag, maar ons gaan vinnig deur hulle. Ons gaan ons hardop vinnig deur hulle. Veral nou, mense het baie vrae oor wat in die wêreld aangaan. So veral nou, mense het vrae definitief. Ja. As jy mense, dis al wat ons wil sê oor ons nuwe projek. Ons bid dat die Here hierdie ding sal seën en ons bid dat julle vra dat julle vir ons sal bid. Bid vir hierdie ministry, want julle is soveel hiervan. En share die video's asseblief. Dis 'n pragtige kaartjie. Soos ek sê, nog 'n ding after wat ek gesien het is jy kan hierdie ding in die reën ook uitdeel. Hy's reënbestand. Ja, ek weet nou nie van hierdie wat ek nou hier geprint het. Ons nou prakeer by. Nee, hierdie ene, die lamination wat hier op is, is reënbestand, so hy bly bietjie langer mooi. OK, nee, dis goed. Daar sê, dankie julle. Hey, goeiedag. As hy, kat op. Sins.